Baie welkom by les 12 van fysische wetenskappe. Dit is ons tweede les oor sure en basisse. Ons vier is van Hoërskool Langenhoven op Riversdal. En ek moet sê, ons het 'n interessante pad deur hierdie 12 sessies gehad, ons vier saam, en ons het baie geleer. En ek wil vir my drie leerders sê, baie dankie dat hulle grootmoedig genoeg is om ook werk te doen wat hulle nog glad nie gedoen het nie, en ek verwag hulle moet 'n klomp vrae antwoord. So hier gaan ons nou, hierdie les is vir hulle net so nuut soos wat dit vir julle is wat nou inskakel by ons. En dan sê ek weer, as jy ergens die les wil vries om eers self die vraag te doen, dit kan baie goed werk, dan kan jy het eers doen en daarna die antwoord kyk. Ek deel graag die aanbieding met julle. Ons het die vorige les geëindig toe ons Pokkie baie bly was, want Pokkie het 'n klomp terme geleer. En dit is belangrik in sure en basisse, want as jy een term nie verstaan nie, dan kan jy nie die volgende definisie verstaan nie. So ek vra nou net vinnig weer, Nadia, wat is 'n amfoliet? Juffrou, dit is 'n stof wat as 'n suur of 'n basis kan optree. 100%. Ben, wat is ionisasie? Juffrou, dit is 'n reaksie wanneer twee molekules in twee ione verander. Doodreg. En aanry, wat is dissosiasie? Juffrou, dit is as daar klaar ione is en dan breek hulle die kristalrooster af en dan dit is 'n fisiese reaksie en nie 'n chemiese reaksie nie. Dis reg. Dis is as 'n gewoonlik as 'n ioniese stof in water oplos. Nou, net toe Pokkie nou dink, hy weet baie, toe kom daar net nog 'n klomp terme by. Berekening van konsentrasie, ewewigskonstantes by sure en basisse, neutralisasie, auto-ionisasie, Ka, Kb waardes, gekonsentreerde verdunde sure, die geleiding en reaktiwiteite van sure en basisse, monoprotiese en poliprotiese sure. Kies gou vir julle elkeen 'n term waarop jy nou spesiaal gaan konsentreer. Andrei, wat een vat jy? Juffrou, ek vat die monoprotiese sure en die poliprotiese sure. Okay. Ben, wat vat jy? 'n neutraliseringsreaksie, juffrou. Goed. En Nadia, wat vat jy? Kb, juffrou. Okay, die Kb waarde. Goed, hier gaan ons. Nou geleiding en reaktiwiteit. As jy na die twee prentjies kyk, dan sal jy sien die hierso is soutsuur HCl opgelos en hier is waterstoffluoried opgelos. Nou, wat is een van hierdie twee is 'n sterk suur aanry? HCl of waterstoffluoried? HCl, juffrou. En jy het nou of ons het dit die definisie het ons verlede keer gesê, dit beteken HCl breek in al sy ione op. Hy ioniseer amper volledig en HF ioniseer nie volledig nie. So HCl het 'n klomp ione wat hier beweeg. Nou sê net gou vir my, wie kan die term kan vir my die term sê van 'n elektrolyt? Wat beteken 'n elektrolyt, Nadia? Juffrou, ek kan nie onthou nie. Dit is 'n ione wat in 'n oplossing is. So dis 'n oplossing wat ione bevat en hier's 'n oplossing wat ione bevat. Maar hierdie een bevat meer ione as wat daai een bevat. So dis hoekom die geleiding beter is, hierdie liggie brand helderder as daai liggie. So 'n sterk suur wat volledig ioniseer bevat 'n klomp elektrone. Ag, 'n klomp ione en dit is die ladingsdraers wat die stroom deur die oplossing dra. Terwyl by 'n swak suur is dan bind. En dit is hoekom 'n swak suur 'n swak elektrolyt is en die liggie nie lekker brand nie. Dieselfde gebeur. Gee my net. Kan julle net gou vir my sê, sien julle die volgende skuifie? Waar onder woorde staan, daar moet woorde onder die prentjies. Ja, okay. Goed, dan het dit nou gewerk.
dadelijk het net vir julle in woorde neergeskryf. Ek dink die leerders wat saam met ons inskakel verstaan van die internet in lockdown. So dit gee ons partykeer so 'n bietjie hobbel in die aanbieding. Die volgende een, die geleiding en reaktiviteit van sure en basisse. As ons na die basisse kyk, dan gebruik ons mos nou weer die woord dissosiasie. En Nadia sê gou-gou, hoekom gebruik ons dissosiasie en nie ionisasie soos by sure nie? Juffrou, want dit is alreeds ione, dit word net afgebreek na aparte, ja. En die redenasie by basisse is presies dieselfde as by sure. Omdat die sterk basis goed volledig dissosieer, is daar baie ione, so dis 'n sterk elektrolyt, so dis 'n goeie geleiding. En een zwak basis is net die teenoorgestelde. Nou, neutralisatiereaksies. Hier is een klomp. En jullie moet maar zorgen dat jullie dit weet. Dit gaan samen met die sierbasisreacties in die vorige sessie. Jij moet volgens die examenriglijne concentreren op hydroxide, carbonate en dan het ons oxaalsier en asynsier. Die asynsuur moet jy kan skryf, dit kom uit die organiese chemie. Baie keer in hier, as ons die probleme doen oor suur, oor titrasies, dan gee hulle vir jou die reaksies. Maar as jy wil sorg dat jy net daai bietjie extra kennis het, sorg dat jy hierdie reaksies kan skryf. Sorg dat jy weet HCl lyk so, HNO3, H2SO4 lyk so. En dit is reaksies waar sure en basisse mekaar neutraliseer. Goed. Dan het ek hierdie twee wat daaronder by die vorige lys gestaan het, wou ek net vir jou wys hoe lyk oksaalsuur en hoe lyk asynsuur. Oksaalsuur kan twee waterstowwe weggee. Hy kan daai waterstof weggee en daai waterstof. Asynsuur wat ons ken as etanoosuur gaan net daai waterstof weggee. So daarom vorm daar is die formule van die sout wat vorm. Hy het twee H's weggegee, so daar dis Na2COO2 wat vorm. Nou auto-ionisasie. En auto-ionisasie beteken iets wat outomaties plaasvind. Dit is ionisasie as 'n stof self ioniseer. Een watermolekuul laat 'n ander watermolekuul ioniseer. So dis auto-ionisasie, ons het nie twee verskillende verbindings nie. So een watermolekuul gee waterstof vir die ander watermolekuul en ons kry H3O+ en OH-. Dis wat auto-ionisasie, weet ons klaar wat dit beteken? Auto-ionisasie. Nou kom ons by die ewewigskonstantes. Ons het gesien daar's 'n KW-waarde, daar's 'n KA-waarde, daar's 'n KB-waarde. Nou, as ons na hierdie reaksie kyk van auto-ionisasie van water, Nadia, as jy die ewewigskonstante vir die reaksie moet skryf, wat sal jy skryf? Ok, juffrou, so dis die konsentrasie hydronium-ione, maal met die konsentrasie hydroxide-ione, op die konsentrasie van water gekwadreer. 100%. So dit gaan so lyk. Dis die hydronium-ione, waterstof-ione, die water en tot die mag 2. Aanry, kan ons hierdie deel uit die vergelyking haal? Die water. Ja, juffrou. Wat skryf ons in die plek van water, as het suiwer water is? Dan vervang ons dit met een, as ons dit by die vorige ewewigsreaksies, dan vervang ons dit met, 1, want die konsentrasie van suiwer water is 1. So ons kry dan, die belangrike een iets is, water ioniseer baie swak. Dit wil sê, ons ewewigskonstante gaan baie kleiner as 1 wees. En verder het hulle uitgevind, die hydronium-ioonkonsentrasie en die hydroxide-ioonkonsentrasie by so 'n reaksie is 10 tot die mag minus 7 mol per kubieke decimeter. Dis verskriklik min. So as ons 'n prentjie daarvan moet teken, gaan daar 'n klomp watermolekules wees en daar gaan min ione wees. En want die konsentrasie is maar 10 tot die mag minus 7. So as ons dit nou hier gaan vervang en nou
plaas van KC, omdat dit zo so belangrijk is, krijg hy sy eie voetteken KW. Maar dit is beteken dieselfde as die ewigheidskonstante. Vat ons die H2O kwadraat weg, of ons vat dit nie weg nie, daar kom 1 in die plek daarvan. So vir my ewigheidskonstante vir die auto-ionisasie van water, is net die concentratie van die hydronium, maar die concentratie van die hydroxie. So dis 10 tot die mag minus 7, maal 10 tot die mag minus 7. So dis 10 tot die mag minus 14. Andrei, laat die 14 jou aan iets denk, as ons praat van sieren en basisse. Ja, juffrou. Aan wat? Die skaal van die pH skaal. Die pH skaal. Van die so, ons gaan nog die ver pad stap, maar in die derde sessie gaan ons vir jou wys, dis waar die pH skaal van 14 vandaan kom. Nou gaan ons kyk na die ewigheidskonstante van sure, die ewigheidskonstante van basisse. As ons 'n algemene reaksie vir sure skryf, en ons sê die sure is HA, dis 'n waterstof wat aan 'n kloor of 'n fluoried of 'n sulfaat gebind is, wat met water reageer, dan kry ons H3O plus, plus die kloor-ioon concentratie of wat is hier dit ook al was. So die die concentratie maal die hierdie concentratie op die twee concentraties gee vir ons, die A staan vir acid vir suur, gee vir ons die concentratie van die suur, die ewigheidskonstante van die suur. Hoe sterker die suur is, hoe groter is die H3O plus, want hoe beter het hy geioniseer. Daarom sal jou Ka waarde dan groter wees. As ons kyk na die basis, dan lyk het precies dieselfde. As ons die dissociatie reaksie van die basis neerskryk, dan lyk dit so. Die BH vat een H plus, want hy is een basis, en daar bly een OH minus oor. Die producte, die twee is die producte en die reagense se concentraties kom onder. Hoe sterker hy geioniseer en gedissocieer het, hoe meer OH- is daar, so hoe hoër is die hydroxide-ioon concentratie, hoe groter is die KB-waarde. Okay. Nou, die verwantskap, ek moet nou gauw deur hierdie stukkie theorie gaan, dat ons net by die einde die laaste belangrike ding kom. As ons nou hierdie twee ewigheidskonstantes, die een vir die suur, die een vir die basis gevat het, en ons vermenigvuldig hulle met mekaar, so ons vat hierdie waarde en ons vermenigvuldig dit met die waarde, dan kanselleer daai een en daai een uit, en daai een kanselleer met daai een uit. En waarmee bly ons oor? Ons bly oor met die ewigheidskonstante van die suur maal die ewigheidskonstante van die basis, is die hydronium-ioon concentratie maal die hydroxide-ioon concentratie wat 10 tot die mag minus 14 is. En dit is ons KW-waarde. En wat kan ons oor hierdie waarde sê? Dis hierdie stukkie. Vir KW is het experimenteel bepaal vir water, is het 1 maal 10 tot die mag minus 14. En dan weet julle hoe belangrik grafieke is. So as die KA waarde maal die KB waarde 10 tot die mag minus 14 is, moet een grafiek wat jy teken van sê nou maar die KA waarde teenoor die KB waarde, wat se soort grafiek gaan dit vir jou gee? As KA maal KB een constante is, Nadia, wat se grafiek? Dit gaan vir jou een hyperbool gee, want x maal y is gelijk aan een constante, dit is een hyperboolse vergelijking. So dit gaan vir jou een hyperbool gee, en dit sê, as die Ka waarde toeneem, sal die Kb waarde afneem. En die Ka waarde is afhankelijk, hierdie twee is ook mos nou waar, die hydronium-ioon concentratie maal die hydroxide concentratie, gee ook vir jou 10 tot die mag minus 14. So ons kan daai een hier geskryf het en daai een daar geskryf het, dan gaan ons ook een hyperbool kry. En as die hydronium-ioon concentratie toeneem, dan neem die hydroxide concentratie af. Dis wat hierdie vergelijking vir jou sê.
En monoprotiese sure en polyprotiese sure sê net wat die woord sê. Ben, wat beteken mono? 1. Dit beteken 1. Dit beteken hy gaan 1 proton afgee. Poly beteken baie. So hy kan 1 afgee, hy kan 2 afgee. Wat denk julle aan reisal mense dit noem as hy 2 afgee? 8. Dit is recht. Dit is by organisch 2 koolstof en dit is 2. Wat een voorvoegsel gebruik ons vir 2, as ons bijvoorbeeld CO2 die, dan gaan ons sê dis diprotiese sure en triprotiese sure. En hier is 2 voorbeelde. Van etanoosuur gee 1 H af, maar swavelsuur gee 2 H's af. Wat dan aan die water gaan sit om vir jou 2 H3O plus te gee. Nou concentratie. Hier denk ik het ons daarom al van graad 10 af baie oefening gedoen. As een geconcentreerde oplossing lyk so en een verdunde oplossing lyk so. Dis ons 2 formules, concentratie, aantal mol, volume en Ben, in watter eenheid moet jou volume wees in, as ons concentratie uitwerk? Bedoel je vir wat se eenheid is concentratie of? Ja, nee, die volume. In watter eenheid moet die volume wees? In kubieke decimeter. In kubieke decimeter. En Nadia, en massa, moet het kilogram of gram wees? Gram, juffrou. Ja, ons sê ons altyd gram by chemie, kilogram by fysika. Goed. Kom ons een sommetjie doen. Bereken die concentratie in mol per kubieke decimeter van 12,6 gram HNO3 of salpetersuur in 'n 200 kubieke centimeter oplossing. Ben, wat is een van die 2 vergelykings sal jy gebruik? Die eerste een, juffrou. Goed, as jy die eerste een gebruik, wat is inligting het jy? Die, jy moet die concentratie bereken, het 12,6 gram. Jy die gram, so wat is dit? Dis die massa. Dis die massa, en wat is hierdie 200 kubieke centimeter? Dit is die volume. Ok, en ons het gesê ons werk in kubieke decimeter, so 200 kubieke centimeter is hoeveel kubieke decimeter? 2. Dis 2. So jy gaan sommer dadelijk vir jou aantekening maak, dis 2. Goed, as jy nou die eerste formule gekies het, wat sê C is gelijk aan N op V, wat moet jy dan eerst doen voor jy hierdie formule kan gebruik? Oh, jy moet die mol uitwerk. Jy moet die mol uitwerk. So as jy die tweede formule gebruik, dan kan jy sommer al alles in een doen. Maar dit is nie verkeerd nie, jy kan eerst die mol uitwerk, jy kan 2 sommetjies doen, dit is heeltemal reg. Ek het dit in een sommetjie gedoen, ek het gesê die massa is... Die massa is 12,6, die formule massa is 63 en die volume is 2 kubieke decimeter. En dan is die concentratie 0,1 mol per kubieke decimeter. Skryf toch jou eenhede reg. As jy net volume het, dan kom daar nie een minus nie, dan is dit kubieke centimeter of kubieke decimeter. Maar concentratie is soveel mol per kubieke decimeter. Goed. Kom ons doen so vinnig hierdie een, want ek wil gauw nog iets oor verdunning sê. Watter volume water, so ek vraag die volume water, is nodig om 'n swavelsuur oplossing met concentratie, so ek gee die concentratie en ek gee die massa. Nou, bereken die volume. Nou, ek gaan dit nou los. As jy die video volg, vries dit nou en dan doen jy dit eers self. So dit gaan die sommetjie wees. Ek gaan weer die formule gebruik en dan daar gaan ek op die ou end uitkom by 1 kubieke decimeter. Maar nou vraag die tweede vraag, jy skryf 'n gebalanseerde vergelyking neer vir die volledige ionisasie van H2SO4. En ek wil spesiaal die een wys, as hulle sê die volledige ionisasie, dan moet jy wys hoe gee hy al 2 sy waterstoffe weg. En nie eers net een en dan nie ander een nie. So, hy gee al 2 waterstoffe weg, dan vorm daar SO4 2 minus. En water neem dit op en dan vorm H3O plus.
bereken die concentratie van die hydronium-ione? Ek het ook speciaal die vraag hier ingesit. H2SO4 het vir elke 1 H2SO4 het hy 2 waterstof-ione. So as ons nou uitgewerk het, die H2SO4 concentratie is 0,2 mol per kubieke decimeter, dan beteken het dat vir elke 1 van die H2SO4 is daar 2 H3O plus. So dit verdubbel, die concentratie verdubbel. Kom ons kyk gauw na verdunnings. Nou sê hulle, ons het een beker A, bevat 300 milliliter van een 1,75 mol per kubieke decimeter ammoniak oplossing, en beker B, wat 400 milliliter in het, sy concentratie is 0,6 mol per kubieke decimeter. En wat gebeur nou? Die inhoud van A word by die inhoud van B gevoeg. Nou, as daar nie een prentjie geteken is, nie teken asseblief net vir jou prentjie. En sê, die een houer het 300 in, die een het 400 in. Die een se concentratie is 1,75, die een is 0,6. En ons gaan nou van A by B gooi. Nadia, wat gaan jy uitwerk? Ons wil op die ou en die finale concentratie. Juffrou, ek gaan jou eerste die mol van elke beker uitwerk. En jy gaan dit, sy gaan die mol uitwerk, want sy het die concentratie en sy het die volume. Nou, hoekom werk jy by elkeen die mol uit? Juffrou, want ek wil weet hoeveel mol daar in totaal in die een beker gaan wees as ons het by mekaar gegooi het. Dit is reg. So ons gaan hierso sê, die hoeveel mol het ons hier, hoeveel mol het ons hier, dan gooi ons hulle by mekaar, dan weet ons die volume is 700 milliliter. Nou, Ben, 700 milliliter is hoeveel kubieke decimeter, want ons moet dit in kubieke decimeter hê. Kom, 0,7, want, een belangrike iets, 1 milliliter is 1 kubieke centimeter. Om van kubieke centimeter na kubieke decimeter te gaan deel, ons moet 1000. Hier het ons die sommetjie gedoen. Ons het, en ek wil vir julle aanraai, skryf daarby, dis die mol van A. En skryf hierby, dis die mol van B. En dat jy weet, en dan gedaat ons hulle by mekaar getel, en ons het dit gedeel deur die totale volume. So, dit is, as later het jy soveel plekke mol uitgewerk, dan weet jy nie wat die een is, wat die een nie, en dan raak jy heeltemal die mekaar. Vraag 3. Dit gaan ek nou los. Ons gaan nou stop hier. Jy moet die aanbieding vries, en dan doen jy eers self vraag 3, en kyk of jy by die regte antwoord uitkom. As ons nou verder aangaan, dan gaan ons gauw so 3 kort vraagjes doen. Een watermolekiel ondergaan auto-ionisatie gedurende hierdie proces. Wie kan vir my nou voor ons die klomp opties lees? Wat is auto-ionisatie? Juffrou, dit is wanneer water met homself reageer om hydronium-ione en hydroxide-ione te vorm. As een watermolekiel vir 'n ander watermolekiel gee. So nou, die opties is, word een proton van een watermolekiel na aan een oorgedra, dit lyk heeltemal reg, maar kom ons lees net gauw die ander. Tree die watermolekieles alleenlik as protondonors op. Nou, dan kan daar nie ionisasie plaasvind, want as die een weggee, moet iets anders het opneem. So dis nie moontlik. Nommer C, tree hulle alleenlik as acceptors op, hulle kan nie iets opneem wat nie afgegee is. En verlaag die pH van die water, ons gaan eers later daaroor praat, maar die regte antwoord is A. Dan 4.2, 'n paar druppels geconcentreerde swavelsuur word geleidelik by 1 kubieke decimeter water gevoeg. Watter een van die volgende grafieke illustreer die verbandskap tussen H plus en OH minus die beste? Nou wat jy moet onthou is, ek gaan dit nou hier lelik probeer skryf, die H plus concentratie
maal die OH minus concentratie is altijd 10 tot die mag minus 14. So, hulle H plus en OH minus is niet altijd gelijk nie, maar die product geeft altijd vir my 10 tot die mag minus 14. So, wat een soort grafiek krijg ik als ik hierdie het? As x maal y constante is. Sê maar, dis een hyperbool. Ja, so nummer C is jouw rechte antwoord. En nou kan jy glo, het ons nog hierdie klomp terme bijgeleerd. En gaan ek vinnig vraag, Nadia, wat is, nou kan ik KB waarde. Dit het jij gezien. Juffrou, dit is die evenwigsconstante voor die ionisatie van water. KB. Het jij gezien KW of KB? Ik heb KW, juffrou, ja. Okay, ja, KW is die evenwigsconstante voor die ionisatie van water, dus 100% recht. Aanry, monoproties? Juffrou, dit is. Een monoprotische sier is een sier waarvan die net een proton per sier molekuul lever. 100%. Doodreg. En Ben, het jy nou gesê geconcentreerd en verdunde sieren? Nee, vraag ek nie. Neutralisasiereaksies. Okay. En wat kan jy iets sê oor neutralisasiereaksies? Ja, dit is reacties waar sieren en basis hulle mekaar neutraliseer. Dat is reg. En dat is gewoonlik hydroxide of karbonate, ja, wat een sier neutraliseer. So, dan is ons aan die einde van sessie 12, baie dankie, en ons laaste, sessie 13 is ons laaste sessie oor sieren en basisse. Baie dankie.